Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ons is besig by die kerk om net bietjie die buitemure op te knap en net weer netjies nou my oor te verf. Want daar het plekke gekom wat hy aftop na al hierdie reën. En nou skraap die manne en nou lyk dit eers sleg. En dit lyk nie goed nie. Maar skielik toe die nuwe verf aangewend word, toe lyk dit sommer net weer nuut. Toe lyk dit sommer net weer mooi. My liewe vriend, partykeer is dit so dat ons laat die Heilige Gees moet toelaat om net bietjie te kom waai oor ons, net bietjie te kom verf, net bietjie ons weer nuut te maak. Ons voel partykeer ons is geknak, ons is gebroke, ons voel niks werd. Ons voel soos daai muur wat afgetop het en ons voel ons is niks werd vir niemand nie, nie vir die samelewing nie, selfs nie vir ons familie, vir niemand voel ons die moeite werd nie en ons voel verslete. Maar ek kan u verseker, as God se soete gees oor ons kom en hy maak nuut, dan verander al die omstandighede, dan verander hy ons in totaliteit, dan tel hy ons op, dan maak hy ons weer mooi, dan skitter ons weer voor hom. Laat toe dat God se soete gees oor jou waai, dat hy nuut maak dit wat nuut gemaak moet word. Herlewingsgroete.